laai vanoggend. Good morning. Ek dink jy moet nader aan my kyk. Moet ek nader aan jou Ja, kyk? ja. Is 'n Goeiemôre, bietjie eensaam eensaam daarso. Also, ja, Vir dis al ons bietjie- kykers, vir al ons luisteraars, Good morning. vir almal, Namibiërs, Suid-Afrikaners, vir al julle. And the world. Ja, en die rest of the guys. Maar ek moet dan sê ek is baie beskik met die Suid-Afrikaners wat deelneem. Hulle het nou bijvoorbeeld vir my op WhatsApp het hulle vir my boodskapies gestuur want party sien mos nou jou Facebook page en my Facebook page. Ja. So party van hulle het bijvoorbeeld nou nog nie vir ons direk inligting gestuur nie. So dis baie lekker om boodskapies te kry van hulle. Ons het 'n lekker oggend vol propvol inligting. Ja. Ek wil net eers weet, dis die belangrikste. Hoe was jou naweek geweest? My naweek was verskriklik lekker. Is dit? Ja. Ons het gebraai. Gulp, oop, rukkend lekker. Ja. Aldus Rudolf. En dan het ons een van ons gaste hierso, môre Reinhard. Hy stap by rustig soos 'n Reinhard. jaken in 'n kerk in. Ons gaan net gou nuushooftrekke doen, dan gaan ons met Reinhard gesels. Ek sien hy loop moeilik vanoggend want hulle was lank in die saal geweest, maar meer daaroor so oor 'n paar minute. Ja. So Kaufeee, jy sê jy het 'n goeie naweek gehad. It was a fantastic weekend full of activities over the weekend, entertainment activities. Ja. We stayed in Windhoek. Maar have you noticed the temperatures started turning last night? It's Ja. now much cooler Dit and was. windier today. Dit was en die wind het so Ja. begin waai so 4 uur vanoggend. Om een of ander rede is ek nou 4 uur in die oggende wakker. Ek weet nie wat dit my sondes is wat my inhaal nie, maar daar's Ja. iets aan die kook. So vanoggend was dit was 'n ou nikkerige windjie geweest en ek het gedink die wind gaan meer waai. Maar weer eens hier van my plekkie af hier deur die venster, lyk dit nie te erg vanoggend. It's a little bit daisy, but we'll have to sit it out. Kom ons kyk gou na die hoogtepunte van verlede week. Ons het 'n paar lekker dae gehad. Ons het ongelooflike gaste gehad. Baie dankie vir al die gaste wat tyd en moeite gedoen het om by ons te wees. Ek dink een van die dae wat vir my uitstaan Ja. is die gesprek wat ons gehad het met Chef Terry en met Chef Rousseau Hill oor daardie hotel naas die olieboord. Met ander woorde, dit is 'n supportskip. Jy het 'n The mooi naam. floatel. It's a Floatel, floatel. floatel. It's a ship. It's basically a floating hotel, yeah. if you like, where all the people that are working on the gas rig, Ja, sorry. they then cross over a bridge. And it was fascinating to actually speak to Chef Rousseau. He'll be with us again this coming Yeah. Friday. Yeah. But then we'll be talking more about dishes and a couple of other things. But yes, fascinating program which was held on Friday. If you have missed it, you can always go into Facebook, into our videos, and Yeah. go and look at it. Or alternatively, on YouTube, go and check it out. It's over there. The content and the information provided by him was absolutely wonderful. Weet jy wat, dankie Terry, vir 'n slag het ons 'n heerlike drankie gehad. Nou let wel, dit was nie alkoholies nie. Ja. Dit was dood eenvoudig net water met 'n klomp kruie in. En toe hy dit hier vir ons gebring het en dit vir ons geskink het daai appels het geproe amper soos ietsie wat jy in 'n snaps sou kry. Ja. En ek het dit vol gemaak en daai glaskraf het ek daar agter by ons drinkplekkie het ek hom gelos en ek het nou nog Vrydagmiddag het ek die res daarvan gedrink, maar dis 'n briljante resep. Chef Terry, as jy kyk en ek weet jy kyk in die oggende, dan stuur vir ons daai resep, ons wil dit graag deel met Yes. al ons kykers. So vir my was dit van die hoogtepunte geweest. Ons het berig oor die koningin se heen gaan en daar was 'n klomp aktiwiteite hierdie naweek en ek dink ook vir hierdie hele week wat sal gaan rondom die voorbereidings vir die begrafnis. That is it, because now basically, the Queen passed away last week. Ja. And that was a bit of a shock to not only the Brits, but the world as world, a whole. absolutely, And obviously, I think for the rest of the next week, possibly even 10 to 12 days, we will still keep you all updated as to what the procedures are. An interesting thing here on the front page of the Namibian, today on the 12th of September, the headline reads, "The Queen loved and loathed in death." Now, if I can just find my Jou bril, spectacles. jy kan myne weer leen as jy wil. Yeah, the newspaper reports this morning the death of the Queen Elizabeth II has roused mixed emotions in Namibia. Politicians, including President Hage Geingob, have lauded her reign, while some political analysts believe she has left a tainted legacy. So this will all still come out of the woodwork. The Queen died at the age of 96 in Scotland on Thursday after ruling over the United Kingdom and the Commonwealth of Nations for 70 years. Now, believe it or not,
we Namibians are part of the Commonwealth. And Yeah. that is why Dis the heeltemal Queen reg. also visited Namibia at one stage. That is where the cow ate her Ek het net flowers. vir jou gevra, was 1991 by 'n landbouskou was sy hier gewees. Ja. En blykbaar het sy met die bosblomme agter haar rug gestaan Ja. en sy was besig om mense te groet. Seker die kant. Ja, So gesels. gesels. Ja. En toe sy omkyk, toe's 'n koei, 'n bees besig om die blomme te vreet. Ja. So dis 'n baie interessante staaltjie wat vertel word. Daar's natuurlik honderde van die goed wat die naweek gedeel is. Ongelooflik. Mense kan dit nie glo nie. Die feit dat sy gekwalifiseerde mechanic is. Huh? Ja. Sy het aangesluit by die magte. Was sy 'n En dit goeie is- mechanic? Sy was en sy het ook trokke gery. Did she work on Land Rovers? Ek weet nie, daai lorry is bietjie groot om dit lyk nie vir soos Land Rover nie. Okay. Maar sy het 'n liefde gehad vir Land Rovers, dis Miskien verseker. Weet jy wat, ek het 'n trivia ding. Ja. Ek het 'n trivia ding wat ek gou vinnig vir julle wil vra voordat ons kyk na die hooftrekke. Sy was baie lief vir honde, kokkies. Oh yes. Ek dink sy het in haar lewe so 36 gehad. Wow. My vraag is, dis 'n trivia vraag, julle kan dit vir ons stuur en dan sê julle gou vir my hoeveel hondjies was daar ten tye van haar dood. Hoeveel kokkies het sy gehad ten tye van haar dood? En die tweede vraag is, wie gaan nou vir hulle sorg? Kyk of julle dit vinnig vir ons kan kry, deel dit met ons. Don't you think we should just like auction them? Nee, Kaufeee. Sell them. Ja. Nee. Put it into some trust fund. Nee. Sell the cookies campaign. Antwoord dit, hoeveel kokkies was daar ten tye van haar dood? En dan wie gaan nou vir hulle kyk? Dis my vraag aan julle vandag. Nog gou hooftrekke. Profeet Jackson Barbie is Vrydag in die Gobabis Landdroshof op 12 klagte skuldig bevind wat met renosterstroopry verband het. What? Get it. Daai het jy dit. Ja, daai isn't is he maar the dis nie al nie, dis nie al proclaimed nie. prophet guy? Korrek. Maar dis nie al nie, daar's nog nuus wat Found opduik. guilty. En dan 'n baie interessante een in Tsumeb se wêreld, die reuse fonds Ja. van die Tweede Wêreldoorlog, wapens wat in Tsumeb opgegrawe Jy is. weet dis my geboortedorp, né? Ek weet. Dit is die wapens wat ek en Sipa daar begrawe Jy is. sal vir jou wat verbeel. Hulle sê omtrent 1300 is tans opgegrawe en onder andere ook porseleinware, swaarde van offisiere en hulle vermoed daar kan dalk nog kanonne wees in daai omgewing. Maar die opgrawe, wie wat hartseer is, dat die werk is nie gedoen deur kundiges nie. Dit was doeteenvoudig ou met 'n laaigraaf wat begin grawe het en opgegrawe het en baie van hierdie items het nou skade gekry, is nou gebuig. En toe die munisipaliteit nou ook te laat die werkery gestop want van hierdie fonds lê nou onder 'n teerpad. Dit wat wel opgegrawe is na die polisiekantoor te gestuur, word nou eers daar gehou. Daar is al reeds in die Tsumeb museum van hierdie baie antieke goed wat destyds gevind is. Yeah. Now, they were the German. Well, these are German colonialists that did this. They also, you know, it's all a known fact. And if you ever get to Tsumeb, do yourself a favor, go to the Tsumeb Museum. They've got the entire history of that, because they also chucked these weapons into the Ochikoto Lake. Ja, heeltemal reg, Right. heeltemal reg. So, and I was thinking about it. You know, if you've been in the military, you would understand that getting rid of weaponry at certain stages at a point of war is absolutely normal, especially if you receive too much weaponry for the amount of soldiers you have. Then, you know, what's the only thing you can do with it? Is destroy and discard it. Yeah. Or alternatively, if the war ends and you're stuck with all this weaponry, then you kind of get rid of it also, so that it doesn't fall into the wrong hands. So it's a normal process. Ja, voordat ons kyk na die boodskappe wat inkom en ek sien hulle kom in, en ek sê weer baie dankie aan die Suid-Afrikaners wat deelneem, veral die Vrystaaters. Die ouens daar uit Johannesburg gestil, maar ek het vir Toffie gesê hulle moet tog maar vir ons net laat weet hoe dit daar gaan. Hulle was op 'n wêreldwye toer gewees. En dan ons geliefdes daar uit Denokeng. Ja. Wat gereeld met ons gesels. Baie dankie vir daai bydraes van julle. Ek mis die vrou, daai boervrou van Vryburg wat altyd so lekker saamgesels het oor die weer. Ja. En die vooruitskouings vir oeste en so meer. Gepraat van oes, First Dagga Investment Company to be listed on the JSE. Wat sê daai vir 'n lekker enetjie. Africa is about to get its first listing of a medical cannabis focused SPAC or Special Purpose Acquisition Company when psilocybin holdings
raises money in Joburg later this year. So Dis 'n lekker een. this company is obviously a medical company. I would assume. Ek aanvaar so, andersins 'n maatskappy wat in die lewe geroep is vir die doel. So don't you think it would then be time for Namibia to go and re-look at its legislation in terms of cannabis, especially in terms of pain management? Dit sal eers daar gebeur en dan sal dit hier gebeur. Die company seeking as much as 2 billion, says Gabriel Tron, who leads the business. Okay. Ons gaan dit volg en kyk hoe dit gaan. So, van my kant af is daai eers volstaan ek daarby. Kyk gou-gou vir ons, wie sê ons hallo en môre vanoggend. Good morning to all our regular viewers and also our new viewers that have joined us. Peri Souden sê welkom op hierdie koel en winderige maandag, windhoek môre. Yes, Peri, 100% reg. Ansie Burger van die Kus. Ja. Sy sê altyd goeiemôre uit 'n heerlike koel oggend. So dit is 'n bietjie koelerig by die kus. Peri sê uit die oggend of walvis. Kom nie lekker daarby nie. Maar as alright, ek kan dit verduidelik. Terry Jenkinson is on board. Maren Retief sê goeiemôre. Peri Souden vra jou, Dirkas, hoe ouer 'n mens word, hoe minder slaap jy. Ek het ook daai probleem en ek het so sleg geslaap gisteraand. Ja. Dit was iets verskrikliks. Maybe it's got something to do with the moon. Ja, maak nie saak nie. Dit kan dalk iets met die maan te doen. Piet Spies uit Bloemfontein. Hey, hallo Piet. Bloemfonteiners, ek is bly julle is wakker so vroeg in die oggend. Ook cool in Bloemfontein. Hy sê het julle my gemis Vrydag? Ja, maar jy kan nog altyd teruggaan Piet en na Vrydag se show gaan kyk. Dit was wonderlike show, baie inligting. Ek moet een ding sê, Piet Spies uit Bloemfontein het vir ons die lekkerste potresep gestuur vir 'n jong vlakvarkie, speenvarkie. Wat hy voorberei, sê as hy pot maak hy net speenvark. En daai ding was lip lekker geweest. Dit was ongelooflik. Dankie Piet. Ons maak weer kos hierdie week. Ja. Ons sal vir julle môre laat weet en dan kan julle julle resepte vir ons stuur na voor Vrydag en op Vrydag deel ons dit weer met julle. So hier kom dit nou. Piet Spies sê het raak gelees sy het meer as 70 kokkies gehad. Dit kan heeltemal wees. Ek het nou nie gaan oplees nie. Ek het net vanoggend op pad hiernatoe het ek gedink, ek wonder hoeveel hondjies sy moes baie gehad het. Ja. En ek het gewonder hoeveel was daar ten tye van haar dood en wie gaan vir hulle sorg. Ek het maar net daaraan gedink. 70 kokkies. Gaan 'n lekker groot auction wees. En dan Rousseau Hield sê goeiemôre op hierdie lekker maandag. Ons sien vir Rousseau Vrydag. Weet jy wat wil ek graag doen op hierdie stadium? Ja. Kyk gou na die skerm. Getting us on board. Dit ongelooflik. Yeah, we got a really big present from Varta on Friday, in fact. Much in support of our technical division here at Infostream, because believe me, batteries are an integral part of us being able to bring this show. Thank you, Varta. Gesprek is nie ewe skielik sê die mense klank. Dit klink baie dankie. Ons het vir Monique genooi om te kom gesels oor een van haar gunstelinge projekte. Sy is baie betrokke by bewaring en ook hierdie anti-stropings pogings. Ek het vanoggend dag gesels, sy sê my sy is bietjie besig. Miskien sal sy vir ons volgende week Dinsdag kom kuier en gesels oor een van haar baie gunsteling projekte. Ek dink dit is tyd ons vat advertensie en dan gaan ons besoeker aan julle bekendstel wat bietjie gaan praat oor 'n tripie wat hulle die naweek gehad het. Nou, ek wil my verstou deur te sê dis net die Harregat ouens wat deelgeneem het. Maar meer daaroor na die advertensie, want dan sal julle verstaan hoekom ek so sê. Vintage Bar and Grill. Your friendly neighborhood bar, where the food is always great and very affordable, and the drinks are always cold. We promise a good time between nightly DJ music, karaoke, live music on weekends, and even pub games. We have fantastic braai facilities, ample seating, and more than enough secure parking. So pop in at Vintage Bar and Grill at Jerk Sky Park in Olympia. Vintage Bar and Grill. Always a good time. Julle maandagoggend die 12de, nogmaals welkom en baie dankie julle het so vroeg uit die bed uit. Hier sit 'n man by ons. Ja.
Ja, Reinhard ja. Redecker, Meester, a meester. legend in Meester- Namibia. meester van Everybody die knows Reinhard. Meester van die eysterperde. Julle het 'n ongelooflike byeenkoms die naweek gehad. En dit was eintlik 'n uitdagrit as ek dit reg het. Vertel 'n bietjie meer van wat Saterdag plaasgevind het. Ja, baie dankie vir die geleentheid. Die Dirkas Namibia chapter, ja, die ounersgroep het nou al, ek dink is die 5de jaar Ja. wat ons hierdie uitdagrit het, soos jy sê. In die Hali community of Dirkas kry jy die Iron Butt wat 1000 myl is wat jy in 24 uur moet doen, met ander woorde 1600 kilometer. Ons het hom in Namibia nou vir 'n paar jaar as die copper ass dit waar jy 1000 kilometer in 12 ure moet doen. Right. Jy moet nie probeer om dit te vertaal nie. Van iron butt, copper ass, as jy dit in Afrikaans moet sê, moet ek 'n paar van ons gulde It refers to you have to basically have a butt of iron to be able to you have sit to, in the ja, saddle there for. Reinhard, dis nie 'n ding wat jy net opklim en ry nie. Want baie ouens dink dis so maklik om gou 1000 kilos 'n soort van plat te trap. En dit is nie so nie. Daar's tog bietjie strategie en beplanning. Ja, nee, definitief. Ek dink sommige ouens wat dit sien sal seker sê, ag, wat 1000 kilometer is niks, dit doen ek gou gaan. Ander sal weer sê, ja, joh, julle is mal, hoe kan jy so ver ry Sure. op 'n motorfiets in 'n dag? Ja. So, ek dink vir met my gesigspunt, ons doen af en toe trips Suid-Afrika toe, Ja. waar jy ook nogal ver stukke Ja, op 'n ja. dag ry Ja, ja. en dan moet jy dan in staat wees om 500 tot 1000 kilometer in 'n dag ook te kan doen. Okay. So daar is 'n ding soos glo dit of nie, maar bike fiksheid wil ek maar sê. So Korrek, jy heeltemal sê jy klim nie net op 'n bike en ry 1000 km in 'n dag. Daar is 'n bietjie beplanning en strategie daar agter en dan moet jy, soos ek sê, bike fiks wees. Ek het byvoorbeeld hierdie ene nou vir die 3de keer dink ek gedoen en ek het hierdie keer my roete so effens verander Ja. om een fuel stop uit te sny. Okay, maar op daai punt ek wil nou gou vir jou vra. Ons praat oor beplanning. Uit die aard van die saak is brandstofverbruik 1 en dan hoe beplan jy jou roete om binne die tyd daai distansie Ja. te doen. Kom ons praat gou oor brandstof eers. Want 'n motorfiets kan net soveel brandstof gebruik. Ja, ons het op die groterige bike sit ons so 21 na 23 liter tanks. Ja. Om een wil jy obviously so min as moontlik stop. En dan wil jy die regte spoed ry dat jy ook nie excessive brandstof verbruik het. Correct. Oh yes, yes, that would make Spoed sense. speel 'n baie groot rol daar. Nou ons jaag nie soos die mal is, want dan gaan jy 2-3 keer meer moet stop. Korrek. Okay. Korrek, ja. Okay, I get it. So if you really race it out there, you're going to have to stop more, Presies, which presies. it's not going to be. Presies. Ja, dit werk nie heeltemal so nie, jy weet. Yes, yes. So as ek miskien nou kan net die voorbeeld gee van hoe ons gery het, die windhoekers Ja. byvoorbeeld. Ons wat die idee is, ons het lede by die kus en ons het lede in Tsumeb en ons het lede in Windhoek en almal eindig die aand op in Omaruru waar ons by mekaar. Okay, okay. So almal het 'n ander roete en selfs Windhoekers het hierdie jaar verskillende roetes gekies. Maar die standaard roete sê maar van Windhoek na Gobabis, na Grootfontein, Tsumeb, Ottavio, Chwarongo en dan deur na Omaruru. And I guess you also have to do your planning quite carefully, deciding the route that, because you're going to have to go over the 1,000 kilometers, isn't it? Ja, it's like Jy kan. And try and get as close to the 1,000, not that you go over the 1,000 and you still have got 80 kilometers to go, for instance. Ja. You know, so you've got to calculate your route. Die ander ding wat ek wil vra gou is ons sal nou weer terugkom oor die roetebeplanning in die tyd. Maar iemand soos jy wat buite kan die stad bly. So jy moet 'n bietjie beplan hoe wil jy maak want jy kan nie onder die 1000 inkom nie. Maar dit was presies nou my triek. Ja, wat het jy gedoen? Ons gewoonlik het ek sê maar Windhoek toe gery, dan het ek by al die windhoekers aangesluit. Ons het by 'n vulstasie bymekaar gekom en daar het ons by 0 begin. Ja. Okay. Hierdie keer het ek by die huis begin by 0. Okay. Ek het 'n bietjie geskaar het op my eerste ene en ek kon dan later die stukkie uitsny waar jy via Tsumeb na Ottawa toe ry. Ek het van Grootfontein direk Ottawa toe gery en kon dan een fuel stop op die hele trip uitsny. Ons het net 4 keer gestop in plaas van 5 keer. Ek verstaan wat jy gedoen het. So jy het hier tyd opgemaak en distansie
en jy het nie nodig gehad om Grootfontein so op te ry nie. Exactly. Is dit wat jy nou sê? Reinhard, do you guys monitor this by GPS tracking, or is it just on the speedo? The if you thing like? is how the iron butt also works. When you register your trip, you have to register it with Harley Davidson before the time, Okay. and you have to do your route on Google Maps. Ah, okay. And sometimes right. that also differs from your speedometer reading. But the route is exactly worked out before the time on Google Maps. Oh well, there you have it. And then we monitor it on our speedometers, which may and may not be always 100% correct. So we take a picture in the morning when we leave at 6 o'clock or at 7 o'clock of the speedometer, and it gets checked again when we arrive. Oh well, there you go. Kyk, There you have Ek it. dink wat my nou fascineer, Kaufee, is ons praat nou van beplanning en voorbereiding. Ek dink 1000 kilometers as jy daaraan, dis maklik om 400-500 'n dag te doen. Ek dink dis die gemiddeld vir ons wat ver toer. Ek vat myself byvoorbeeld. Ek probeer nooit vreeslik verder as 'n 500-600 km se dag ry nie. Net vir twee goed. Die een is om jou rit te geniet, die ander een is dat jy nie foos is nie. Ja. En die derde een is dat jy die plek waar jy aankom bietjie kan geniet en goed rus vir die volgende dag. Ja. Nou in hierdie geval is dit een dag en jy moet ry. Reinhard, wat doen julle in terme van moontlike tegniese breakdowns? Want almal ry verskillende roetes. Jy kan seker nie op al die roetes 'n bakkie met 'n trailer stuur nie. Ja, dit is seker 'n bietjie probleem. Gelukkig het ons op al die roetes wat ons ry, sekerlik maar mense wat ons ken. Sê maar as dit 'n breakdown tussen Gobabis en Grootfontein, dan sal ons seker met iemand uit Zoom kan reël. Ek sien. Ja. Okay. En dan het my vrou byvoorbeeld, sy het met 'n kar en trailer om Marudu toe gery. En daar was toe op die ouende een bike wat dit gemaak het, maar wat een van die shocks seer gekry het. So ons kon dit in Marudu die bike dan laai en Windhoek toe. Oh, okay. Maar soos julle sê, dit is moeilik om regtig vir alles voorsiening te maak en met elke groep 'n breakdown of 'n support vehicle te stuur. So ons doen maar die moontlike, maar as iets gebeur, moet 'n ouma vindingryk wees en 'n oplossing vind uit. Gepraat van vindingrykheid, voorbereiding vir jou motorfiets die dag voor die tyd. Ek dink daar's baie ons wat dink, ag, dis 'n stuk yster, jy weet, hy moet maar net elke keer loop as ek ry. Maar hierdie is 'n lang stuk, hoë temperature. Ek sê altyd daar's drie vure om jou. Die een is die teerpad, die een is die engine, tussen jou bene, wel die motorfiets in. En dan die derde een is die son van bo met jou protective gear aan, word dit ook warm. So jou liggaam raak warm en moeg. Hoe gereeld stop jy op so 'n trip? Kyk, omrede ons nou so vinnig as moontlik eintlik hierdie 1000 km wil klaarmaak. Ja. Stop ons absolute minimum. Okay. Want stopping is a time killer. That is, you can rather ride a little bit slower, Yeah. but stop minimum. So me and my partner Pierre Rabe, who did this, we stopped 4 times for fueling and that's it. Okay. We took some water and some snacks and stuff along, or sometimes you buy a little bit at a fuel station, but you don't sit down at a Wimpy and have Coffee. coffee and be rested and whatever. We really stopped for fuel, had a quick bite and some water, and then we rode again. So if you work it out, a distance of 1,000 kilometers stopping 4 times, you normally ride a distance of 200 plus at a time before you stop again. Okay. Maar in Right, elk geval, right. Pierre, môre as jy kyk of as jy hierdie program na die tyd kyk, baie geluk ook weer eens. Well done. Ek dink julle het baie goed gedoen. Ek wil gou terugkom en Kaufee het voor die tyd het ons net so vinnig gepraat oor so 'n trip. Wat maak julle met brandstof? Vat julle maar ekstra brandstof saam of is daar byvoorbeeld, en ek dink aan 'n lang stretch is Gobabis Grootfontein. Is daar genoegsame brandstof, want meeste motorfietsse maak so 480, miskien 500 kg op 'n tank. 5 jaar terug toe ons met die challenge begin het, was Ochinene nog 'n bietjie suspect. Af en toe het hulle brandstof, af en toe nie. Ons het tot laas jaar altyd petrol saamgevat, want dit is 'n stretch van so 400 km omtrent. Ja. Maar hierdie keer het ons maar net in Ochinene gestop. Daar is actually nou 'n splinter nuwe vulstasie reg langs die pad. Okay. Maar hy was vir een of ander rede hierdie keer gesluit gewees. Ons het 'n maand terug het ons daar
brandstof getap. Hierdie keer was dit toe, so ons het maar in die dorp ingegaan. Ja. Maar dit was oké. Alles goed vanaf. Daar is deesdae nie meer 'n rede dat jy ekstra brandstof hoef saam te vat nie. Ja. Kom ons kom gou by die meganiese van 'n motorfiets, ongeag hierdie uithou wedren, want dis voorwaar 'n uithou rit. Vir die ouens wat kyk, wat nog nie ver gery het nie, maar wat wel motorfietsse het en maar in die dorp ry. Reinhard, checklist. Maak nie saak of jy van hier af ry Omaya toe of Okania of na die kus toe. Wat sou jy sê is jou basiese moed checklist op jou motorfiets voordat jy begin ry op 'n lang distansie? Kyk, ons doen mos ook training vir ons lede en dit behels ook daai checklist waarvan jy praat. Ek sê altyd vir die mense, omdat ons nie almal regtig werktuigkundiges is en al die knowledge het om na alles te kyk. Ja. Vat jou bike in na die dealership. Hulle doen 'n check-up voor groterige trips of alles in orde is, maar wat jy as 'n rider definitief self moet en kan check is dat jou tank vol brandstof is. Ja. Dat jou engine olie reg is op die dipstick het altyd 'n indication waar jy dit check. Ja. En dat jou tyres reg gepomp is en dat jou tyres genoeg tread op het om so lang trip aan te doen. Ag en dan is daar goed, obviously soos jou ligte moet werk en daai tipe dinge, maar as dit verder as dit gaan, wil ek amper sê vat die bike eerder aan na iemand wat weet wat hy doen. Ja, en dan die pak van 'n motorfiets. Onthou dit is ook 'n ding wat oop is. Jy weet, is daar sekere voorsorgmaatreëls in terme van vasmaak en toemaak en sulke tipe van goed wanneer jy pak, jou bagasiepak. Kyk ons land is mos nou eintlik maar maklik. Ons weet byvoorbeeld as ons nou hierdie naweek gery het, dit gaan nie reën nie of wat. Dit is nie regtig nodig vir rain gear of alles toe te maak en so, maar jy wil definitief nie enige losgoed hê wat moet rondfladder van die bike afkom. Dan het ons maar ons gewoonlik lekker saddlebags en daar is tasse wat jy nog kan opstrap en so. En trips soos hierdie in 'n one-nighter, jy slaap nog iewers oor, het jy mos nou nie soveel nodig nie, so ek dink die meeste ouens is eintlik in 'n posisie waar hulle alles wat hulle saamvat in hulle kop op die motorfiets kan. Ja. Hulle hoef nie nog groot tasse op te strap nie. So is maar hierdie is 'n maklike een. Reinhard, if I can just ask, how many motorcycles or riders participated in this event? Do you We perhaps had know? 11 riders this time. Okay, well done. And everybody made it within the 12 hours. Fantastic. Well done. Okay, congratulations. You all ended up at Omaruru, I guess. Okay. Yeah. My laaste vraagie is, Reinhard, en net nog weer eens baie dankie op die kort kennisgewing, maar julle het baie goed gedoen. My laaste vraagie is, hoe belangrik is dit vir motorfietseienaars om ten minste een of ander kursus in kundigheid of vaardigheid te doen in steede van net opklim en ry? Ek dink dit is verskriklik belangrik. Ek dink ook tog dat ek meen die Haak Namibia chapter bestaan nou al vir 7 jaar. As ek nie mis dit nie. Ons het in die chapter nog nie een noodlottige ongeluk gehad in die tyd. Oh, well done. En ek is redelik seker dat dit as 'n resultaat is van die training wat ons elke jaar doen. Elke lid by ons moet byvoorbeeld ten minste 'n pack rider training bywoon en dan bied ons ook nog skills training aan en so. So ek dink dit is verskriklik belangrik. As ek ook dink toe ek begin het, paar van die goed wat ek op daai stadium gedoen het, as ek in die dorp rondry en jy jag op 'n verkeerslig af wat skielik rooi raak. Gevaarlik. 'n Mens wat op 'n motorfiets klim, moet dan weet hoe om 'n emergency braking te doen, hoe om veilig aan te trek, hoe om na jou motorfiets te kyk. En ook courtesy teenoor ander verkeersdeelnemers te hê, teenoor ander motorfietsse, teenoor ander karre, teenoor voetgangers. Jy wil nie bekend wees as die hooligans in die town. En daai groot groepe, jy sien dit altyd in die movies en ek weet ons wat nou al gery het, daar's 'n dissipline, daar's 'n ordening en daar's 'n veiligheidsaspek as jy in so 'n groot groep ry. Dis nie 'n kwessie van jy ry bo op mekaar se agterwiel. Ja, seker. En dis hoekom ons 'n training doen dat almal weet wat die ander ook doen. Dat almal volgens dieselfde reëls
gedra in 'n motorfietsstoet. Ja, dissipline, ordening. Kaufs, is daar nog boodskapies? Daar het nog 'n paar boodskapies deurgekom. Ene spesifiek nou wat ingekom het van Piet Spies. Hy sê by ons in die Vrystaat noem hulle dit men with balls. Hulle ry dit in Julie maand. Okay. So there we get the info. Ja. Okay, daar het ons dit ten minste, weet ons hulle neem deel. We actually used to do it in July. Okay. And I tell you, last year, for example, and especially if you go from Windhoek to Gobabis at 7 o'clock in the morning. It is. Ja. Yeah. It's Not fun. Jy het meer as daai nodig. En as jy daai het, dan vries hulle ook. Jy weet, maar is nie handskoene vir sekere goedjies nie. Reinhard, laaste woordjie van jou af. Ja, enigiets wat jy vir bikers wil sê, 'n boodskap wat jy wil oordra? ja, ek dink net ek is weer eens baie beïndruk geweest dat ons so 'n goeie deelname gehad het van ons lede. En nie almal het die 1000 km gery, paar het ook direk aan Marudu toe gery en dan die namiddag en die aand met ons gekuier, so dis ook okay. awesome. Ek dink net 'n dankie aan ons lede wat dit 'n heel lekker naweek gemaak het. En ek is ook net dankbaar en bly dat almal gesond weer terug is. Weer veilig terug is. Daar sê baie lekker, dit lekker gas vir 'n maandagooggend. Sterkte. Dankie Reinhard. Julle ook. Dis ek. Ja, ons gaan gou advertensies speel en dan is ons weer terug. FJ Logistics. We do road freight, mostly from our neighboring countries. We do air freight, from all over the world. And we even do ocean freight, for those not so easy cargoes. Most of all, we guarantee to always deliver on time. FJ Logistics. Give us a call today. Daar is ons terug. We are back. Yeah, we just spoke to Reinhard Redecker of the Harley Owners Group. They had their Copper as trip or rally, if you like. So uit jou wedren. Yes. Uit jou ren. Yeah. Of uit jou wat ek al het. Dit was nie regtig 'n wedren nie. It's more an endurance thing Daar's die where you woord. have to cover 1,000 kilometers Daar's die woord waarna ek within 12 hours. Dankie Kaufeee. Dankie. Nice to actually hear that all the participants actually managed to get it all done within the time frame. Well done. Congratulations. Ja, goed. Weet jy, ons het 'n lekker week wat voor lê, en julle moet almal 'n baie suksesvolle week hê en liefde versprei van hoek tot kant. Ja. Ek dink ons wil darm so kykie hê na ons weer. As ons kan net om te sien wat die week vir ons voor lê. En onthou, neem deel aan ons trivia vraag. Dit is hoeveel hondjies, kokkies het die Queen gehad? Yes. Koningin ten tye van haar dood. En wie gaan nou vir hulle sorg? Ek gaan ook 'n bietjie oplees want ek weet sy was baie lief vir diere, Right. ook vir perde. En weet jy wat is een van die gunsteling dinge wat sy graag na toe gegaan het en amper nooit misgeloop het nie? Dis perde wedren. Perde resies. Oh, right. Ja, sy was absoluut gaande daaroor gewees. Ja. En wat vir my ook interessant was is die films internasionale films waar sy gespeel het. Yes. Waar sy 'n rolletjie gehad het. And also, if you just read up on her history, her participation in the Second World War. Ja, Fascinating. Presies dit wat sy natuurlik van haar Absolutely pa, van haar ouers geërf het. Yes. Jy weet, en ek dink daai hele dissipline van haar. So now what we've seen also on international television, as from this morning, I happened to see that, lots and lots of people going to Buckingham Palace, paying their last respects, putting down flower bouquets, that kind of stuff. I actually saw one particular picture in the newspaper this morning. Well, no, it was on Sky News, where one of the ladies actually on her knees putting down the flowers and going like, she definitely had a huge impact on a lot of people. Seker. Wat baie interessant was oor die naweek is hoeveel kinders hulle hulde bring. Yes. En hoe uitgesproke hulle was en hulle liefde en verstaan van haar rol. Yes. Ek bedoel dit, ek praat van kinders 10 jaar oud, 15 jaar oud. Yes. Ek het my absoluut vergaap. Yes. Interessante ding is, ek wonder of die twee broers, Andrew en William, of hulle weer gaan bymekaar kom. En of hulle dalk vorentoe 'n ander sienswyse gaan inneem ten opsigte van die hele bestel rondom die koninkryk. Yes. Mense wonder maar net, want ons het hulle saam gesien ook in die media, waar hulle met hulle vrouens gestap het en na die blomme en boodskapies gaan kyk het. Sure. En ek dink die eerste keer, en ek weet nie hoeveel jaar, wat die twee boeties saamgekom het. Okay. En saam gestap het.
Right. En my vraag is net, ek wonder of daar 'n verandering gaan wees in die toedrag van sake en of die twee gaan reunite. En ek dink maar tyd sal maar vir ons leer. Well, let's hope so. Goed. Okay, then in the meantime, Ja, ons the kyk goed weather weer. forecast for tomorrow, the interior in Namibia partly cloudy and cool to mild, but hot in the north. Elsewhere, sunny and warm to hot. The coast partly cloudy and mild with fog patches. Wind moderate to fresh southwesterly. In the central parts of Namibia tomorrow morning, we could still expect a couple of cooler temperatures. Is dit? Ja. So dit lyk so asof dit bietjie koeler raak. Yes. So Windhoek minimums and maximums 10 and 28, Swakopmund 10 and 20, Walvis Bay 10 and 20. Then Katima Mulilo 13 and 34, with Omusia and Ondangwa both on 14 and 34, Oshakati 14 and 34, Keetmanshoop 5 and 22, Gubabas and Beitepos, let's just have a look, 10 and Gubabas 10 and 29, Beitepos a bit warmer 10 and 30. There we have it, your weather for Namibia. Ja, baie dankie. Ek wil net gou ek het 'n boodskapie gekry hierso. Ek weet nie of Toffie vir ons iets gestuur het uit Johannesburg nie. Miskien dalk net daar kyk of daar nog ietsie is terwyl ons dit doen. Infostream Namibia, baie dankie aan Warta weer wat vir ons hierdie beskikbaar gestel het. Then Ansie Burger say corgis will go to her son Prince Andrew, Haha. and there are only 2 left. Is dit? Rarig. Yes. Dis interessant. Dis interessant. Want ek het ook so vinnig gaan kyk, dit lyk vir my Ansie jy's reg. Alhoewel die die boodskapie wat ek hier gekry het is dat sy 4 gehad het. Hierdie kom van 'n groep taking care of Queen Elizabeth 4 dogs after death, everything you need to know about that. Daar was 4 en jy sal hom maar reg, hulle sê ook hier want Prins Andrew het voorwaar vir haar van die hondjies gegee en hy's baie lief vir honde en sal jy waarskynlik na hom toe gaan. Maar Ansie Burger also says that she also had 2 other dogs, Ja, Cocker Spaniel Lissy and a Dachshund Corgi hybrid called Candy. dis heeltemal reg. So if it's the 2 Corgis plus these 2, then the total of 4 is then 100% As jy is correct. heeltemal reg, ek bevestig dit nou net. Ek kyk gou so is heeltemal reg 4 hondjies en die een was Cocker Spaniel en die ander een was so 'n kruising Do you geweest. think the dogs are going to like Prince Andrew? Wel, hy's baie lief vir diere. Okay. Ja, hy's baie lief vir diere en hy het baie omgegee vir ouma se honde ook. Right. Goed, môre is Dinsdag, Dis. die 13de. Môre is natuurlik weer natuurbewaring en ons praat ook oor toerisme. Ja. Kom ons kyk wat ons in die sak het en ons gaan hierdie week weer vol gaste en besprekings hê. So al wat vir my oorbly is om te sê julle moet 'n baie mooi week hê. Yeah, have a nice Monday evening. And please remember, Infostream is here to promote you and your business. Yeah. So if you need a little bit of a supporting hand or a helping hand in terms of promoting your business, why don't you come and talk to us? Our number is at the bottom of the screen, +264 81432 8233. You can talk to Dirk or to myself. Doesn't really matter, and we are here to help you and your business. Ek is baie opgewonde, ons het nuwe adverteerders. Ons begin môre met hulle. Ons het heelwat gesprekke. Thank you hierdie very week. much to our Ja. existing advertisers as well, and the ones that are Die supporting us nuwe so ouens much. wat Thank you inkom so much. en die ander met wie ons hierdie week gaan gesels. Dankie Yes. vir ons besoekers vanoggend. Dankie Ja. vir Reinhard, dankie vir Rudolf hulle wat kom inloer het. Hulle het net kom hallo sê. Lyk my hulle het gesê hulle wil gou kom kyk hoe dit gaan. Omdat hulle beplan of oorweeg om ook een van die dae hier op die bank met ons te sit. Gedraai jouself, wees lief vir mekaar. Have a great Monday. Okay, cheers, bye. Bye. Thank you so much for watching. Remember, we're on YouTube, we're on Facebook, and you can also WhatsApp us. Please do us a favor and like this video, share it, and subscribe to our channel. Don't forget to click on the bell icon, so you can get an update when new videos are uploaded. Thanks for now, hope to see you next time.